En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, jare terug, baie jare terug, gaan ek en my vrou en ons gaan lê besoek af by mense om 'n bietjie geestelik te bearbei, as jy dit nou so wil noem. Of net 'n bietjie geestelik na hulle toe uit te reik, is eintlik die regte manier om dit te sê. En toe ons stop, toe kom ons agter, maar hier is 'n vreeslike geskarrel binne in die huis. Maar stop. Mense maak die deur oop, nooi ons in en ons het skaars gaan sit. Die seentjie is omtrent so 4 of 5 jaar oud. Ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Toe duik hy daar agter die sitkamerbank in en hy kom terug met die bottel bier en hy sê: "Papi, jy het nog nie jou bier klaar gedrink nie." Nou noodloos om te sê, dit was 'n verskriklike verleentheid vir daai papi. Maar ja, ek het toe nou vir hom gesê, weet jy wat, help my, steek vir my weg nie, ek is net 'n mens. Maar hier is my vraag wat ek vanmôre vir jou wil vra. As Jesus môre by jou deur aanklop, wat gaan jy wegsteek? Wat gaan jy probeer wegsteek? Wat is dit wat jy weet wat nie Jesus verheerlikend is nie? Is nie maar tyd dat ons net oop en eerlik moet begin leef met die Here nie. En net vir die Here sê, weet jy wat, hierdie ding hoort nie in my huis nie. Verwyder hom maar, voordat dit vir jou verwydering van God afbring. Here, baie dankie vir kanse en geleentheid wat ons het, om nou nog dinge reg te maak, sodat dit nie vir ons eendag 'n verleentheid gaan wees nie. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê, hoor. Bye bye.